Goeiemiddag in jou sportnuus. 'N Reuse skok in Suid-Afrikaanse cricket met die aankondiging van AB de Villiers dat hy onmiddellik uittreë uit alle internasionale cricket. Dit is 'n groot terugslag vir die Proteas wat sou staatmaak op de Villiers by volgende jaar se cricket wêreldbeker aan die einde van Mei in Engeland. Maar die 34-jarige sê na 114 toetse, 228 eendagwedstryde en 78 internasionale 2020s is hy moeg en is tyd vir ander om oor te neem. De Villiers spog met 'n gemiddeld van meer as 50 in toetscricket en eendagcricket. Die Blitsbokke sal vir Ciabello Zanatla teruggee vir die laaste twee bene van die wêreld rugby sevens reeks. Zanatla het 'n groot deel van sevens aksie die seisoen misgeloop aangesien hy deel was van die Stormers se super rugby veldtog. Die Blitsbokke is op oomblik tweede in die kompetisie, hulle is 4 punte agter Fiji met die London sevens wat die eerste naweek van Junie plaasvind, terwyl die reeks die naweek daarna klaarmaak in Parys.